Geliefdes, lekker om mekaar te groet in die naam van ons Here Jesus en dit op hierdie Maandagoggend die 5de Mei. Eerskomende Sondag die 11de is dit Moedersdag. En lekker om ook so met ons moeders hierdie week in Wandel in die Woord tyd te spandeer. En as 'n mens dink aan Moedersdag, gaan 'n mens se gedagtes onwillekeurig na een van die mooiste, kosbaarste voorbeelde van moeder wees, né? Die moeder van ons Here Jesus. En daarop gaan ons vir 'n oombliekie bietjie stil staan hierdie week by moeder Maria. Maria, Jesus se ma. Wanneer ons haar naam hoor, skiet ons gedagtes sommer vanself na Kersfees toe. Na Maria en Josef, die skaapwagters, die wyse manne, die krib met die baba Jesus daarin. Dit alles hoort natuurlik by mekaar. Wanneer ons aan Maria dink, is dit immers die eerste prentjie wat in ons gedagtes vorm, die een wat ons so baie op Kerskaartjies sien. Maria wat die rustigheid van self en die stil vrou is langs die krib met haar oë gerig op die baba Jesus wat in doeke toegedraai is en in die strooi en in die stal lê, nie waar nie? Is dit die Maria wat ons ook in die Bybel leer ken? Nie heeltemal nie. Al praat die Bybel nie baie oor haar nie, is sy tog in die evangelies meer as net iemand wat stil langs Jesus se krib sit. Om die waarheid te sê, moet ons mekaar daaraan herinner dat elkeen van die vier evangelies 'n ander prentjie van Maria skets. Hulle eie prentjie van Maria. Elkeen van hulle beklemtoon 'n ander waarheid oor Maria. En daarom kom ons kyk hierdie week na hoe Maria met die oog op Moedersdag eerskomende Sondag, geskets deur elkeen van die vier evangelies, vir ons 'n nuwe waarheidsperspektief bring op moederskap, op geloof en dan ook op hoe ons as gemeente en gemeenskap ons vrouens en die dames in ons midde kan koester en selfs nog meer kan waardeer. Daarom bid ons vanoggend, Here, wil U elke moeder, oud of jonk, ook elke toekomstige moeder, en wil U ook hulle wat smag na moederskap vanoggend kom aanraak, en mag hulle U liefde ervaar. Here, en mag hulle ervaar dat hulle mans, hulle eggenote, hulle kinders, die gemeenskap hulle waardeer. En mag hulle geliefd voel, want hulle is vir ons so kosbaar. Ons bid dit vir elke moeder. En ons doen dit in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen.